Goeiedag, baie dankie dat jy weer na ons luister en ons oordenking tyd. Vandag gesels ons nog steeds oor sagmoedigheid. En een met 'n bietjie van 'n uitdaging, want hy sê reageer met sagmoedigheid. Onthou die liedjie van Koos Du Plessis wat sê wat ek is, is net genade, wat ek het, is net geleen. Nou kom ek vertel vir jou wat die woord van die Here sê in 1 Petrus 3 oor sagmoedigheid en oor hierdie onderwerp. Sê inteendeel, erken in julle harte Christus as die een wat seggenskap het. As julle dit doen en iemand vra julle uit oor die hoop wat in julle leef, wees altyd reg om te reageer. Doen dit egter taktvol en eerbiedig. Sorg dat julle gewete skoon bly. Wanneer mense dan sleg van julle praat, sal hulle skaam kry wanneer hulle agterkom hoe voorbeeldig julle leefstyl is, omdat julle aan Christus behoort. Wanneer ons die geleentheid kry om oor Christus te gesels, wanneer ons die geleentheid kry om Christus te wys aan ander, is die verantwoordelikheid so groot in ons hart en ons lewe en waar ons ook al beweeg, dat mense Christus sal raak sien. Ek hou daarvan wanneer ouers kom en hulle kinders aan Jesus toewy, kindertjies wat nog nie kan lees of praat of skryf nie, dan sê ek altyd vir hulle, gaan wys vir hulle deur hulle lewe hoe Jesus lyk. En ons kan vir mense wys hoe Jesus lyk. In die rofste werkomstandighede, buite op perseel, waar ek ook al is, wanneer ek die sagmoedigheid van Godse Gees in my hart en my lewe het, kan ek daaruit optree. Want die Gees kom maak my daarvan vol. So, of ek vinnig 'n besluit moet maak, of ek vinnig moet optree of antwoord, kan ek dit uit sagmoedigheid doen. Want dit is Godse genade, wat hierdie sagmoedigheid in my lewe, in my hart en my gees kom sit. Mag die Here jou vandag help, dat hoe jy optree, waar jy praat, hoe jy reageer, dat jy in sagmoedigheid en in liefde kan reageer. Kom ek bid saam met jou. Hemelse Vader, ons erken dat U in ons harte is en dat U alle seggenskap oor ons lewe het. En Here, so dikwels wil ons optree en reageer, eintlik so vanuit ons karakter. Mag U ons karakter so kom verander, dat dit vol van die liefde en vol van die sagmoedigheid, vol van die gees is my gebed in Jesus naam. Amen. Mag jy 'n wonderlike dag hê, gaan leef taktvol, vol van die liefde van die Here. Ek sien jou weer môre. Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724.